That's out. Very much so. Mind you, you've got a feel for someone who bats at number 10 and receives a delivery like that. Miles out of St. George's Park. That's going down the hill. Brickmakers Group, I think they call it. It's in the valley behind St. George's. He's absolutely buried this outside. It's the wrong length, it's wrong everything, but the man is strong and he's linked into it and he knows it's gone. It has gone an absolute mile. What a delivery, what a shot. Umpire's already calling for the next balls. Oh, come on, come on! Come on! Dis 'n nuwe jaar, dis 'n nuwe vlamskerp. En ek vertrou dat julle ook in hierdie jaar geestelik sal groei deur vlamskerp en nader aan die Here sal kom as ooit. So ek het gedink, dis 'n baie goeie onderwerp om hierdie jaar af te skop om te praat oor tyd. Terwyl ou nou weer kyk wat alles in hierdie jaar vir ons voorlê, so jy twee beelde gesien. Die eerste beeld het gegaan oor timing. Timing is om te kan sien. Dit is verskriklik belangrik as jy na die woord van die Here kyk. Tyd is 'n baie interessante konsep. Jy het twee skrifte gelees, Efesiërs 5 vers 15 en 16 wat praat oor koop die tyd uit. Die nuwe vertaling praat van benut elke geleentheid en die tweede skrif in Prediker 3 wat gesê het alles het sy bepaalde uur. Tyd. Waardevoller as geld. Ek meen as 'n mens nou iemand sal vat so Steve Jobs, iPad, iPhone, Apple, hierdie briljante man, my ouderdom, seker al die geld in die wêreld het, ernstige kanker kry, aggressiewe kanker kry, sterf. Nou as jy hom 'n keuse sou gegee het om gevra het, wat is belangriker? Wat is waardevoller? Geld of tyd? Wat sou hy gevat het? As jy op jou sterfbed is, wat sal jy wil hê? Geld of tyd? En tog, waarvoor jaag mense? Mense jaag agter geld aan, terwyl tyd baie belangriker is. So, het jy ooit gewonder, hoe gaan jy vandag alles gedoen kry? En aan die einde van die dag wonder jy, waar is die dag heen? Het jy al baie goeie voornemens gehad en by niks daarvan uitgekom nie? So, ek wil hê, julle moet vandag 'n bietjie praat oor tyd. En as 'n mens nou na tyd kyk, dan sal jy twee baie belangrike goed oor tyd leer, want ek dink die Here wil hê ons moet tyd verstaan, né? Ons moet verstaan, tyd is vlietend. In 'n oomblik is hy verby. In 'n oogknip is jou lewe verby. Nog 'n jaar is alweer verby. Meen, die tyd wat jy kyk is ons al klaar weer in die helfte van Januarie van 'n nuwe jaar. Dis die eerste ding wat baie belangrik is. Tyd is net so. Die tweede belangrike ding is, tyd is geleen. Jy kry elke dag soveel minute, soveel ure, en as dit verby is, dan word dit teruggevat, dan is dit verby. Jy kan nie minute en ure oordra na môre nie. Dit word net vir jou geleen. So dis die twee belangrike goed wat jy van tyd moet leer. En dan moet jy jou timing reg kry. Tydsberekening, jou oog moet inwees. Jy moet kan sien wat kom as jy sukses wil behaal. Want as jy nie kan sien wat kom nie, gaan dit jou onverhoeds vang en jy is uit. Soos die mense na Prediker 3 kyk, dan sit 'n asemrowende hoofstuk oor tyd. Lees, julle moet eintlik die hele Prediker 3 lees. As julle nou tyd het, lees die hele Prediker 3, dit is net 22 verse. En praat 'n bietjie met mekaar oor wat in Prediker 3 staan oor tyd. Want daar's 3 crucial, kritieke goed wat jy van tyd moet weet in Prediker 3. En as ek dit in Engels kan sê, dan is hierdie 3 P's: purpose, priorities, plan. Hierdie 3 goed maak of jy tyd benut en of jy tyd mors. Hierdie 3 goed bepaal jou lewe. Die eerste ding is purpose. Hoekom lewe jy? En ek wil hê julle moet 'n bietjie met mekaar daaroor praat. Hoekom is jy op die aarde? Wat is die purpose? Wat is die doel?
Waarvoor is jy hier? Praat met mekaar daaroor. Die tweede een is priorities. Waaroor gaan die lewe? Wat is die waardes waarop jy bou? Praat 'n bietjie oor prioriteite. Praat 'n bietjie oor die goed wat regtig belangrik is en wees eerlik met mekaar en vra, kom ek met daai goed uit? Kom ek by prioriteite uit? Wat is my prioriteite? En die derde ding is plan. Hoe doen ek die lewe ding? So, jy moet uitvind, hoekom is jy op die aarde? Wat is die prioriteite met ander woorde? Prioriteite is eintlik, wat wil die Here met jou lewe doen? Weet jy dit al? Wat kan jy vir die Here doen? Weet jy dit al? Praat daaroor, skryf dit neer, hou joernaal daarvan. Wat wil ek vir die Here doen? En plan is, hoe gaan ek daarby uitkom? Hoe gaan ek dit maak gebeur? En dan is dit vir my een van die lewenslesse is, begin waar jy is met wat jy het. As jy praat oor priorities en jy praat oor plan, begin waar jy is met wat jy het. Met ander woorde, praat met mekaar oor, wat kan ek môre doen om my volgende tree te gee na dit wat die Here met my lewe wil doen? Hoe kan ek hierdie plan in vervulling laat kom? Anders word jy maar net een van die statistieke. Die slim mense sê ons lewe in 'n generasie wat sad genoem word. En sad staan vir stress, anxiety and depression. Daai eerste letter van elkeen vorm hierdie woord sad. Jy sien, lewe is 'n gawe. Lewe is 'n geskenk van die Here. Lewe is 'n geleentheid. En jy gaan uiteindelik weer voor die Here staan en jy gaan rekenskap gee van hierdie geleentheid. So, hier is belangrike goed wat ek graag wil hê. Julle moet vandag oor praat en dit neerskryf, bespreek dit, help mekaar daarmee en jy moet aanhou groei na die plan wat die Here met jou lewe het.